Baie mooi koeie, geharde koeie. Tussen 5 en 8 jaar oud. Van hulle het kalvers. Ander is dragtig. Baie mooi koeie. Baie mooi koeie. Van hulle gaan kalf. Ander het klaar kalvers by. Hartwater, rooiwater area. Galsiek area. Baie mooi. Tussen 5 en 8 jaar oud. Baie mooi. Kallertjies is mooi sterk. Baie mooi. Nog 'n bietjie een van die jonger koeie. Maar waar is hulle? Weer eens temperament, is baie mooi. Lekker rustige temperament. - 23ste April, Woensdag, 11 uur, Pietersburg Veilingsentrum, Vleissentraal. Skrikkelike mooi teelkoeie. Beproefde koeie tussen 5 en 8 jaar oud.